Die tweede som waarna ons gaan kyk is waar ons byvoorbeeld 'n probleem het. Kom ons sê dat iemand weeg 200 pond. Ons hou dit maar pond. En nou ewe skielik weeg hy 250 pond. So, is bietjie baie. En ons wil weet wat die persentasie stygings wat plaasgevind het tussen 200 en 250. Ons kan natuurlik dieselfde sê dat ons koop iets vir 200 en ons verkoop dit vir 250, wat is die persentasie wins? Of daar is 200 kinders in 'n klas, volgende jaar is hulle 250, met watter persentasie het hulle gestyg? Goed, so as ons kyk na A maal B is gelyk aan C, dan het ons in hierdie geval A wat 200 is en ons het C wat 250 is. So ons vergelyking lyk so 200 maal met, kom ons hou dit maar B, is gelyk aan 250. Nou sal ou onthou dat om B alleen te kry, moet ons aan beide kante deel deur 200. Beide kante deel deur 200, want aan die linkerkant gebeur dit. En dan het ons net B oor. So aan die kant het ons 250 gedeel deur 200 en dit is 1,25. Nou jy sal onthou dat 1,25 ontleed ons so dat die 1, dis net die 200 hierbo, en die .25, dis die stygings. So wanneer iets dan nou gegaan het van 200 na 250, dan het dit 25% gestyg. Dan was daar 25% stygings. Of dit nou 'n klas is wat van 200 na 250 geskuif het, of jou gewig van 200 na 250, jy het 25% verhoging gesien. Ja, selfs as jy R200 verdien en volgende keer R250, dan het jy 25% verhoging gekry.